vanaand is 'n besonderse diens, ons het 'n besonderse dag gehad, die dag wat Jesus opgevaar het hemel toe. En ek wil vir jou uitnooi om net op hierdie oomblik waar jy is, so 'n bietjie rustig te raak. Net asem te haal. Dit was dalk 'n woeste dag, besige dag, en jy probeer om by alles uit te kom. Maar kom ons raak rustig, en ons gaan net bietjie tyd saam in die Here se teenwoordigheid spandeer. Ek gaan vir ons bid. Here, baie dankie dat ons in hierdie oomblik kan weet dat ons weet dat U is in beheer. En dat ons weet dat U is die God wat vir ons asem gee. U is die God, Here, wat vir ons lief is. En ons wil in hierdie aand net kom rustig raak en tyd in U teenwoordigheid spandeer en U bedien vanaand met liefde, met aanbiddingsliedere, Here. En mag ons aanbidding vanaand goedheid en guns na U toe gooi, Here. Dat ons liefde vanaand uit ons worship uit sal kom en dit 'n soete geur vir U sal wees. Ek loof en ek prys U daarvoor. Amen. Yeah.
goodness is running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Oh, your goodness is running after me. Oh, yes, Lord, all my life. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness. All my life, Lord, it's you have. And all my life you have been faithful. Yes, you have. And all my life you have been so good, Jesus. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. And I will sing of the goodness of God. I will sing, Lord, and I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. And I will sing of the goodness. Oh, you have been good to us, Lord. You have been so good, Lord. You have been so good to us, Jesus. Oh, you have been good to us. I will sing of the goodness of God. Hemelse Vader, dankie dat U vanaand saam met ons is. Dankie my Vader dat ons Hemelvaart kan vier. Dankie dat ek weet U elke dag saam met ons beweeg. Ek eer U vir dit wat U vir ons doen. Dankie vir alles in Jesus naam. Amen. Ek hoop dat julle 'n fenominale week gehad het en ek hoop dat julle regtig 'n goeie week gehad het. As daar 'n paar uitdagings was, dat julle Jesus vertrou het, dat julle deur daai uitdagings gekom het en daai konfrontasie dalk gekom het en dat die Here eerste gestel is en dat die liefde geseëvier het. Ek wil vanaand open met Psalm 100 en Dawid het hier geskryf en ek dink ons almal het al Psalm 100 gelees, maar ek wil dit vanaand weer vir julle lees. Hoor hoe sê Dawid hier in Psalm 100 vers 1: Die hele wêreld moet die Here loof en aanbid. Dien hom met vreugde, gaan na hom toe, sing vol blydskap en opgewondenheid. Jubel dit uit dat die Here die enigste God is. Die Here het ons gemaak, elkeen van ons behoort aan hom. Ons is syne. Ons leef elke dag uit sy hand. Die Here sorg vir ons, net soos 'n skaapwagter vir sy skape sorg. Ons kan nie sonder die Here se goedheid klaarkom nie. Prys die Here. Dis vir my absoluut 'n wonderlike voorbeeld om te dink dat Jesus homself vergelyk as 'n skaapwagter. En ek het al baie te doen gehad met skape en ek het al gesien hoe plaasboere skape hanteer, veral as hulle seer gekry het of weggeraak het, dat hulle gaan soek het, dat hulle inspuit en hulle versorg. Ek meen, ek het al gesien hoe die skaapwagters die skapies optel en hulle vashou
en hulle gaan terugsit by die plek waar hulle weggeraak het van, en hulle terugsit by hulle ma, en hulle net versorg. Ek wil vanaand vir jou sê, dat Jesus sorg nog vir jou. Jesus is nog met jou. Jesus is saam met jou. Ja, tot en met vandag nog is Jesus saam met ons. Hy is en hy sal altyd saam met jou wees. Ek wil vanaand vir jou bemoedig en ek wil vir jou sê dat jy moet net vashou. Jy moet net vashou aan God se beloftes en jy moet net vashou in die wete dat Jesus is daar vir jou. Ek wil vanaand vir julle 'n kort boodskapie meedeel wat die Here met my gedeel het en ek wil dit vanaand vir julle gee. Ek gaan dit baie kort hou vanaand en julle weet almal vandag was 'n spesiale dag geweest. Dit was Hemelvaart. Dis 'n dag wanneer Jesus opgevaar het hemel toe en aan die regterhand van God gaan sit het. Dis ook 'n tyd waar Jesus gesê het hy gaan vir ons 'n plek voor te berei. Hy gaan om vir ons 'n huis voor te berei. Hy gaan om vir ons 'n woning voor te berei. Het jy gedink hoe wonderlik is dit om te dink dat Jesus Christus wat met sy hande kon werk, Jesus Christus die een is wat jou huis vir jou gaan bou, persoonlik. Hy is hemel toe om vir ons 'n plek voor te berei. En ek is so opgewonde om eendag daai woning te kan sien en daai plek te kan sien wat Jesus vir my voorberei. Ek kan nie wag nie. En ek hoop dat jy ook opgewonde is en jy ook uitsien daarna om eendag ook saam met Jesus Christus in die hemel te wees, saam met Jesus Christus te wandel en saam met Jesus Christus in jou woning in te stap. Die oomblik wanneer die Here daai deur oopmaak en vir jou sê, Morna, hierdie is die plek wat ek vir jou voorberei. Baie dankie vir die harde werk wat jy ingesit het. Jy sien, dis die prys. Dis die beloning waarna ons hardloop, waarna ons streef. Dis nie ons daaglikse pryse wat ons probeer behaal op aarde nie. Dis nie ons geld wat ons wegsit nie in ons spaarplanne. Ja, dit is dalk, ons moet spaar en ons moet oordeelkundig dink met ons geld en werk met ons geld en ons moet dalk sorg vir ons ou dag, yes. Maar jy sien, daar is 'n belangriker ding. Ons moet sorg en ons moet seker maak dat ons in die hemel kom. Dat ons skatte in die hemel weggeberg is, waar roes en mot dit nie kan verwoes nie, waar dit nie gesteel kan word nie. Jy sien, die oomblik wanneer jy skatte in die hemel begin bymekaar maak, is Jesus Christus die een wat dit vir jou bewaar. Jesus Christus is die een wat dit vir jou toesluit en vir jou sê, niemand sal dit hier kom vat nie. Niemand nie. So ek bemoedig julle vanaand en ek sê vir julle, maak seker dat julle skatte in die hemel is. Maak seker dat jy nie rondhol op aarde vir goed wat niks sin maak nie. 'n Gejaag na niks nie. Maak seker dat jy doen dit wat jy God wil hê jy moet doen. Jy sien, Jesus het opgevaar en jy sal lees in Handelinge 1 vers 1 en ek wil omtrent daai hele Handelinge 1 saam met jou werk tot en met vers 11 en jy sal sien dat Lukas skryf daar in Handeling juis oor die ervaring wat hy gehad het, want dink nou gou 'n bietjie hierso dat hulle het gesien, baie van hulle het gesien dat hoe Jesus gekruisig is, baie van hulle het gesien dat Jesus het gesterf en hy is begrawe en Maria het na die 3de dag gegaan na die graf toe om te sien of na Jesus se liggaam om te sien, maar hy was alreeds opgewek. Hy was lewendig gewees. En toe Jesus verskyn het aan die vrouens en hulle vir die disippels gaan vertel het, dink net aan jouself, hoe moes hulle, wat 'n vreugde moes die disippels gehad het toe hulle vir Jesus gesien het. En nou verder, vir 40 dae het hulle saam met Jesus gewandel. Jesus het hulle geleer. Jesus het hulle vertel van God se koninkryk. Sporadies het Jesus saam met hulle gewandel en saam met hulle tyd spandeer. Hoe lekker is dit net nie om te dink dat jy sou stap en dan sou Jesus ewig saam met jou stap en of jy sou sit en dan sou Jesus saam met hulle gesit het en vir hulle lering gegee het en vir hulle vertel het wat gaan gebeur en vir hulle gesê dat, en ons lees dit hierso vanaf vers 4, dat hy vir hulle opdrag gee. Hy sê vir hulle, moet asseblief nie uit Jerusalem uitgaan nie.
Bly net hierso. Wag vir die belofte wat God vir julle, wat Jesus vir julle gaan gee, wat ek vir julle gaan gee. Die belofte van die Heilige Gees. Dit is so belangrik, want oor 10 dae van nou af gaan ons ook Pinkster vier. Maar sien, dis 'n hele preek op sy eie. En ek wil vanoggend of vanaand net meer fokus op een spesifieke ding vanaand, en dit is Hemelvaart. Jy sien, ons lees vanaf vers 9, nadat Jesus van die Olyfberg afkom, het hy hemel toe gevaar. Daar was disippels saam met hom gewees. En hulle het opgekyk. Nou dink net gou vir jouself dat hier wandel jy saam met Jesus en jy stap saam met Jesus vir 40 dae en iewers skielik sê Jesus vir jou, in my eie woorde, ek sien julle later. En Jesus gaan op in die hemel. Iewers skielik, ek weet nie van julle nie, maar ek dink net vir myself sou ek gevoel het, ag nee, dit kan nie wees nie. Wat nou? Jy weet, en dit voel vir jou, weet, daar gaan Jesus en jy bly agter. Weet, daar gaan al jou hoop, daar gaan al jou vertroue, daar gaan alles waaraan jy vasgehou het, is iewers skielik weg. En jy voel dalk hopeloos en kom ons lees saam, Handelinge 1 vers 9. Na hierdie woord het Jesus van die Olyfberg af na die hemel teruggekeer. Terwyl die disippels nog staan en kyk hoe hy in die wolke verdwyn, het 2 mans uit die hemel by hom kom staan. Hulle het spierwit klere aangehad. Een van die mans vra toe vir die disippels, hoekom staan julle so na die hemel en kyk? Dink julle dat julle nooit weer vir Jesus gaan sien nie? Hierdie selfde Jesus wat nou voor julle oë na sy hemelse woonplek toe vertrek het, sal op presies dieselfde manier na julle terugkeer. Jy sien, die 2 engele vra hierso, en ons neem aan is 2 engele wat afgekom het, vra vir die disippels nou, hoekom kyk julle nou hierop met sulke oë wat verlang na iets wat julle nooit ooit weer gaan sien nie? Hoekom kyk julle op na die hemel toe met so 'n angs, bevangenheid, so ek wonder wat nou gaan gebeur? En hulle sê hierso, moenie bekommerd wees nie, dat dieselfde manier hoe Jesus opgaan, is dieselfde manier hoe Jesus weer afkom. Ek wil vir jou sê dat die omstandighede waarin jy dalk nou is, en kyk gou mooi hier, baie keer in ons lewens gebeur daar goed wat ons voel, Here, jy's net, dit voel net nie of jy naby is nie. Dit voel net nie of jy hier is nie. Dit voel of jy ver weg is. Wil ek vir jou sê dat Jesus is nie weg nie. Jesus is by jou. Jesus is saam met jou. Soos wat die disippels daar gevoel het, maar wat moet ek nou maak en wat gaan nou gebeur? Want daar's nie regtig, ek weet, Jesus het gesê ons moet uitgaan en ons sal krag ontvang en ons sal na al die uiterste hoeke van die wêreld gaan en ons sal die evangelie verkondig, maar ek voel net nog leeg en ek voel nog net, ek gaan dit nie kan maak nie. Ek wil vir jou sê dat God in jou lewe sal inspraak maak en God in jou lewe sal inspreek. Jy moet net vashou, jy moet net nie weggaan nie. Die hele woord vanaand is dat jy moet net nie weggaan van Jesus af nie. Die Heilige Gees sal jou krag gee, die Heilige Gees sal jou inspireer om by die wenpaal te kom. Jesus Christus sal jou toevang. Jy sien, dit is baie maklik om te sê, weet ek wag te lank, en baie van die ouens het dit gemis, want hulle was nie bereid om daai aantal dae in Jerusalem te bly nie, en hulle het die uitstorting van die Heilige Gees gemis. Ek wil net nie hê dat jy die uitstorting van God se goedheid in jou lewe moet mis, dat jy die antwoord wat God in jou lewe het sal mis as gevolg van die feit dat jy ongehoorsaam is en wegbeweeg nie. Staan vas, bly net daar, want Jesus het vir jou antwoord. Soos wat Jesus opgegaan het en opgevaar het in die hemelruim, in die hemel in, net so sal hy afkom. Maar dank die Here dat hy intussen vir ons die Heilige Gees gestuur het. Vir 'n trooster, vir iemand om vir jou wysheid te gee, iemand om vir jou kennis te gee, iemand om vir jou insig te gee, iemand om jou te help
in situasies wanneer dit moeilik is. Jesus is nog steeds saam met jou. Skep moed, weet dat God vir jou is en hy vir jou veg en saam met jou beweeg. Dit is vir my pragtig om te weet dat Jesus, soos 'n skaapwagter, ons nie alleen sal stoot en sal los en sê, wel, jy's op jou eie nie. Jesus kom terug. Jesus kom terug. En hy kom dalk baie vinniger as wat ons gedink het, kom hy terug. Ek weet dat soms in ons omstandighede en ons situasies is dit moeilik en dit voel vir ons of ons net wil weghardloop. Maar ek wil vir jou vanaand sê, staan vas. Bly net daar tot die Heilige Gees of tot jy 'n ontmoeting met die Heilige Gees gehad het, waar jy die antwoord sal kry tot jou omstandighede en jou situasie en die vrae wat jy het. Staan net vas. Jesus kom weer. Die Heilige Gees is hier vir ons. Hy sal ons nooit los nie. Mag hierdie woord jou inspireer. Mag hierdie woord jou net nuwe krag gee om te weet dat Jesus Christus is vir jou. Amen. Kom ons bid saam. Heilige Gees, dankie my Vader dat jy saam met ons is. Here, ek bid vanaand, Here, vir die wat dalk nie op 'n plek is waar hulle voel dat ja, dit gaan goed in my lewe nie. Here, dit voel eerder of hulle wil weghardloop. Ek bid vanaand, Here, dat hulle net sal vas staan in die woord, vas staan in die beloftes. Dankie Heilige Gees dat jy op hierdie oomblik inspraak en inspreek in hulle lewe. Dankie Here dat u hulle omstandighede, ons omstandighede sal verander in Jesus naam.